Ja. So hoe sal jy sê, hoe is die kultuur van Bente? Hoe is Bente nou in die rugby? Is het gesond of hoe is dit? Bente is 'n gesonde ding, is iets goeds. Dit hang af hoe jy dit doen en sommige mense raak persoonlik, het ek afgelope tyd gesien. Sommige raak persoonlik, sommige raak lelik en sommige doen dit gesond, baie mooi, lieflik en so. Maar Bente is ook 'n ding wat jy die players self ook aanskakel, soos ons wat nou Bentes is, ek en Boerat Jules of hierso in Langebaan en ander klubs se Bentes en so. Ons skakel die players aan. Ons het 'n platform daar buite vir die players deur die week en so. Sommige een ou het nou toe 'n maand gelede gesê opbou social media rugby speel en so. Maar wat hulle verstaan nie, dis 'n fondasie wat ons lê. Ons skakel die players physically bo ook aan om te sê die platform is daar gelê nou vir julle. So ons het ons werk gedoen van Maandag af tot Vrydag. Toe Saterdag as jy as player uitdraf, moet jy nou weet dis nou julle beurt. So die Bente is 'n goeie ding. Dat hou die rugby interessant. Mense hou daarvan en die goedjies wat ons sê vir mekaar, dit is entertainment. Dit is lekker, dit laat jou lag sometimes.